Baie welkom in ons erediens vanoggend, broer en suster. Die kollektes gaan vir barmhartigheid en vir ons gemeente se voedingsprojek, waardeur ons behoeftige gesinne en veral ook behoeftige kinders ondersteun. Daar is as gevolg van die lang naweek vandag geen katekisasie nie. Van ons jong mense keer Dinsdag weer terug skool toe. Ons sê vir hulle baie sterkte en ook vir al die leerkragte. Die aanddiens is vanaand om 6:00 deur Dr. De Wet Saaiman. Ons maak ook met leedwese vanoggend bekend dat Suster Rina Besuidenhout na 'n lang hospitalisasie Woensdagoggend in die ouderdom van 77 jaar oorlede is. Ons bid haar Suster Carrie Breitenbach en al haar geliefdes en vriende die vertroosting van die Here toe. Ons bly 'n oombliekie stil om ons meelewing te betoon. Baie dankie. Kom ons nader nou in afhanklikheid na die Here met die volgende woorde. Laat die woorde van ons mond en die oordenkinge van ons hart tog welbehaaglik wees voor U aangesig, o Here, ons rots en ons verlosser. Amen. Geliefde gemeente, genade vir julle en vrede van God ons Vader, deur die Here Jesus Christus, in die gemeenskap van die Heilige Gees. Amen. Ons lofsang kom vanoggend uit Psalm 105. Ons sing die eerste en die tweede vers. Loof, loof die Heer van alle Here. Ons geloof, broers en susters, is geweldig omvangryk. Daar is biblioteke vol boeke geskryf oor wat ons geloof alles behels. Maar is dit nie wonderlik nie, dat ons hierdie kosbare geloof ook in 12 eenvoudige stellings kan saamvat. 12 artikels, soos dit gebeur in die apostoliese geloofsbelydenis. Kom ons sê hierdie artikels weer vanoggend saam op. Artikel 1. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. Artikel 2. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here. Artikel 3. Wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria. Artikel 4. Wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en al die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het. Artikel 5. Wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dood. Artikel 6. Opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader. Artikel 7. Waarvandaan hy sal kom
om die lewendes en die dooies te oordeel. Artikel 8. Ek glo in die Heilige Gees. Artikel 9. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Artikel 10. Die vergewing van sonde. Artikel 11. Die opstanding van die liggaam. En artikel 12. 'n ewige lewe. Kom ons luister nou ook saam na die 10 gebooie, soos dit vir ons opgeteken is in Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny, bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreuk pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of 'n slaafin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Broers en susters, die 10 gebooie wat ons nou net gehoor het, kla ons aan voor God. Ons kan uit onsself en uit eie kragte nie die geringste van hierdie gebooie gehoorsaam nie. Hoe wonderlik dat ons dan ook mag weet dat al ons oortredinge aan die kruis deur Jesus Christus gedra is. Elke keer as ons na hierdie 10 gebooie luister, dan roem ons in Christus, ons verlosser en borg. Kom ons doen dit ook nou weer met die sing van lied 245 vers 1 en 3. Ek wat vergifnis hier ontvang het, sing dankbaar my verlossingslied.
So ons skriflesing vanoggend kom dan uit die boek Hosea. Ons lees die tweede hoofstuk saam, al 22 die verse. Hosea is in die Bybel net na Daniël. Tweede hoofstuk vanaf vers 1. Kla julle moeder aan, kla haar aan. Sy is nie meer my vrou nie, ek is nie meer haar man nie. Sy moet ophou om ontrou te wees, en sy moenie meer oorspel pleeg nie. Anders trek ek haar kaal uit, en maak haar so weerloos soos op haar geboortedag. Ek sal haar 'n woestyn maak soos 'n dor land, en sy sal van dors doodgaan. Ek sal my nie oor haar eerste kinders ontferm nie, want hulle is buite-egtelike kinders. Hulle moeder was 'n prostituut, sy het swanger geword, omdat sy haar skandelik gedra het. Sy het bly sê, ek gaan na my minnaars toe. Dit is hulle wat sorg dat ek brood en water, wol en vlas, olie en drank het. Daarom gaan ek haar pad versper met doringtakke en haar afkamp, sodat sy nie haar planne kan uitvoer nie. En as sy dan haar minnaars probeer opsoek en hulle nie raakloop nie, hulle soek en nie kry nie, sal sy dalk sê, ek sal na my eie man toe teruggaan, want ek was by hom beter versorg as nou. Sy wou nie erken dat dit ek is wat vir haar koring en wyn en olie en baie geld gee nie, geld wat sy in elk geval vir Baal gebruik het. Daarom gaan ek die koring en wyn wat sy by my kry terughou in die oestyd. Ek gaan ook die wol en die vlas terugvat wat ek haar gegee het om haar naaktheid te bedek. Ek gaan haar nou kaal uittrek voor die oë van haar minnaars, nie een sal haar kan help nie. Ek gaan 'n einde maak aan al haar feesvreugde, haar hittefeeste, haar nuwe maansfeeste en haar sabbatsfeeste, al haar feeste. Ek gaan haar wingerde en haar vyandbome verwoes, die dinge waarvan sy sê, dit is my beloning wat my minnaars vir my gegee het, vir my dienste. Ek gaan dit 'n boskasie maak, en die wilde diere sal dit opvreet. Ek gaan haar laat boet vir al die kere wat sy die Baals gedien het en vir hulle geoffer het, vir al die kere dat sy haar uitgedos het met ringe en versiersels en agter haar minnaars aangeloop het en my vergeet het, sê die Here. Tog sal ek weer begin om haar die hof te maak. Ek sal haar na die woestyn toe bring en mooi dinge vir haar sê. Wanneer ons daar is, sal ek weer vir haar wingerde gee. Ek sal die Akorlaagte 'n poort na 'n nuwe toekoms maak. Dan sal sy weer my liefde beantwoord soos toe sy jonk was, soos toe sy uit Egipte getrek het. Die dag, sê die Here, sal jy vir my sê, my man, en my nie meer as 'n Baal beskou nie. Ek sal sorg dat jy die name van die Baals nie weer noem nie, en dat jy hulle nooit weer aanroep nie. Die dag sal ek vir Israel 'n ooreenkoms sluit met die wilde diere, die voëls en alles wat op die grond kruip. Ek sal die wapens vernietig en 'n einde maak aan oorloë in die land, sodat daar rus en vrede kan wees. Ek gaan jou my bruid maak vir altyd. Ek gaan jou aan my bind deur my weldade en my goeie sorg, deur my liefde en my ontferm. Ek gaan jou aan my bind deur my onverbreekbare trou, sodat jy aan my, die Here, toegewy kan wees. Die dag sal ek antwoord, sê die Here. Ek sal die lug antwoord, en die sal die grond antwoord. En die grond sal antwoord met koring, wyn en olie vir Jesreel. Ek sal my ontferm oor sonder ontferming, en haar vrugbaar maak in die land. Ek sal vir nie my volk nie sê, jy is my volk. En hy sal vir my sê, my God. Ons teksvers is vers 18 se tweede deel. Ek gaan jou my bruid maak vir altyd. Ek gaan jou my bruid maak vir altyd. Kom ons bid nou saam. Onse Vader, ons dankie vir die groot voorreg dat ons U mag aanroep, dat ons tot U troon mag nader met vrymoedigheid.
Nie omdat ons in onsself heilig is nie, Here, maar omdat Jesus Christus deur sy offer al ons ongeregtigheid bedek het en ons voor U regverdig gemaak het, sodat ons nou soos kinders tot U kan nader. Ons dank U, Here, dat hierdie oomblik so kosbaar is, dat ons mag weet dat U ons gebed hoor, dat dit 'n lieflike offer voor U aangesig is. Wil U gee dat ons hele lewe so 'n offer sal wees. Juis in hierdie beproewende omstandighede vra ons U bystand, Here, dat U ons sal help om in alle omstandighede tot U eer te bly optree. Ons bid om volharding, Here. Ons bid om moed en geloof en vertroue. Ons bid ook om wysheid, sodat ons so kan optree, dat ons as U kinders geken word. Ons vra, Here, vanoggend dat U die verkondiging van die woord sal seën in elkeen van ons harte, maar ook in die res van die wêreld, waar dit ook al verkondig word en klink, Here, dat mense sal besef, daar is geen God soos U nie, niemand wat lief het soos U nie, niemand wat beskerm en bewaar tot in ewigheid soos U nie. Ons bid vir almal wat in hierdie dae hartseer is, Here, oor die dood van geliefdes, ook oor verliese en teleurstellings. Wees U die een wat vertroos. Ons bid vir hulle wat die rampe getref is. Ook vir hulle daar in Libanon, baie van hulle U kinders, Here, wat groot skade gelei het en ook lewensverlies onder hulle geliefdes. Wees U die een wat daar persoonlik weer moed gee, mense ondersteun, 'n nuwe weg aandui waarop mense kan gaan in verhouding met U. Ons bid ook vir hulle, Here, wat in die gesondheidsdienste werk, hier en ook wêreldwyd, wil U elkeen beskerm en bewaar. Dankie ook vir die werk wat gedoen word in mediese navorsing, en wil U dit ook seën, Here. Ons bid ook vanoggend vir die polisiedienste en vir elke organisasie wat U daar gestel het om ons te beskerm en te bewaar. Wees U self vir hulle 'n bewaarder, Here, en gee vir U kinders 'n land van veiligheid om in te woon, om U in te dien en te eer met woorde en met dade. Ons wil vra, Here, dat U ook elkeen wat nodig het, dat U liefde aan hulle bewys op ons pad bring, sodat ons ook vir hulle kan wys wat U liefde beteken, met dade, maar ook, Here, met troostwoorde. Ons bid nou dat die verkondiging van U woord vanoggend hier onder ons geseënd mag wees, dat die saad in vrugbare grond mag val, en dat dit sal ontkiem en vrug dra wat tot U eer is. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. In ons skrifgedeelte het ons gelees van die Here se liefde vir sy volk. Kom ons bely dat daardie liefde ook vir ons geld met die sing van lied 334, die eerste en die tweede vers. Sonde te
So geliefde broers en susters en jong mense, dit kan gebeur dat 'n man en sy vrou rusie kry en dat hulle dan besluit om nie meer met mekaar te praat nie. Dan kom daar stilstype in daardie huis. En partykeer is daar dan 'n tussenpersoon nodig om die noodsaaklike kommunikasie te behartig. So kan daar dan aan die etenstafel baie beleefd gevra word: Jannie, vra asseblief vir jou ma om die sout aan te stuur, en ma sal dan antwoord: nee Jannie, sê vir jou pa, hy moet dit self kom haal. Nou amper so iets gebeur in ons skrifgedeelte, want die Here roep 'n tussenpersoon in om die nodige kommunikasie met sy volk te behartig. En die beeldspraak wat gebruik word is ook die van 'n gesin. Die pa, God, kla oor die ma, die volk. Maar dit is die kinders wat die boodskap moet oordra. Die pa doen dit nie self nie. Kla jou ma aan, sê die Here in vers 1. Dit is sekerlik 'n baie moeilike taak om 'n boodskap oor te dra in 'n situasie van huweliksspanning. Maar in hierdie geval, in ons skrifgedeelte, is dit eintlik ook 'n heerlike taak, want aan die einde word die probleme opgelos. Die verhouding tussen die pa en die ma word herstel en hulle kommunikeer weer met mekaar in die mooiste liefdestaal. Ja, gemeente, ons vind in ons skrifgedeelte een van die mooiste liefdesverhale in die Bybel, en die verhaal gaan oor die liefde wat God het vir my en jou, vir ons sy volk, sy bruidskerk. Ons kyk dan in die preek na die realiteit van God se liefde, die jaloersheid van God se liefde, die wraak van God se liefde, die wonder en die vrug daarvan. Kom ons begin dan by die realiteit. Kyk broers en susters, dit is die tipe verhouding wat God graag met jou wil hê. Sommige mense se verhouding met God word net bepaal deur respek. Hulle eer die Here. Ander weer vrees God en hulle is selfs bang vir God. Nog ander se verhouding word bepaal deur onderdanigheid. Hulle gehoorsaam God en sy gebooie. Maar terwyl al hierdie dinge belangrik is en ook goed en reg is, die hoofsaak van ons verhouding met God moet uiteindelik liefde wees. God moet my en jou hartsnare roer, broer en suster. Hier diep binne-in moet daar 'n passie vir God wees. 'n Oorgawe, 'n plesier en 'n vreugde en 'n opgewondenheid oor God. Jou hart en jou siel en jou verstand en al jou kragte moet uit liefde op hom en op sy eer gefokus wees. Dit is wat God van ons verwag, want dit is hoe hy oor my en jou voel. Dis al afleiding wat ons uit ons skrifgedeelte kan maak, broers en susters, dat die Here, die almagtige God, dol verlief is op ons, sy kerk. Dol verlief. Ons kom nog later daarop terug, maar in ons skrifgedeelte vind ons die optrede van iemand wat werklik hals oor kop verlief is en wat die grense van wat menslik logies en redelik is, in sy liefde verbysteek. God is verlief op my en jou met 'n totale, omvattende, verterende liefde. En hy sal nie rus en hy sal nie tevrede wees voor sy liefde beantwoord word nie. Maar hoe sal ons dit weet, vra jy? Ja, broer en suster, dit kan een van die slegste twyfels wees wat in 'n mens se lewe kan kom en waarmee jy kan worstel. Die twyfel of God my liefhet. En die duiwel val 'n mens ook dikwels op hierdie punt aan, veral in hierdie dae van swaar kry en beproewing, want hy weet, dit is die sleutel vir elke mens se geestelike lewe. Wie oortuig is van God se liefde,
sal God se liefde ook beantwoord. Maar hoe sal ek en jy dan weet dat God ons lief het? Want hy sê dit, broer en suster. Hy sê dit in ons skrifgedeelte. Hy sê dit amper op elke bladsy van die Bybel. Hy sê dit nie net nie. Hy is dit ook. God is liefde, het ons gesing en sê die apostel Johannes. En wat meer is, God bewys dit. Die mense in ons skrifgedeelte het nog nie die voorreg gehad wat ek en jy het, om die volheid van God se liefde in Jesus Christus te sien en te leer ken nie. Maar ek en jy het dit en ons weet dat deur Jesus God ons tot in die dood en selfs ver daarby verby lief het. Maar kyk nou in ons skrifgedeelte. Die bewyse van God se liefde vir mense kan ook in eenvoudige dinge gevind word. Dit lê in die dinge wat ons baie keer in ons lewe miskyk en vanselfsprekend aanvaar. Dit lê in brood en water en wol en katoen en olie en drank, sê vers 4. Dit lê in koring en wyn en selfs ook in die feit dat daar geld is, sê vers 7. Ek gee dit vir julle, sê die Here. Omdat ek jou lief het, versorg ek jou met hierdie dinge. In ons daaglikse versorging, geliefdes, in die water wat uit die kraan kom, en die brood op die tafel, die klere wat ons aan het, die dak oor ons kop, die geldjies wat ons mag verdien. Ook daarin lê die realiteit van God se sorgende liefde. Vir 'n Christen is al hierdie dinge, hoe klein dan ook, die praktiese gevolge van die genade wat Jesus aan die kruis verdien het. Dit is vir 'n Christen elke dag maar weer 'n teken van God se liefde en sorg. Maar hoe dikwels kyk ons dit nie mis nie. Ons skryf dit toe aan ander dinge. Goeie gesondheid, sê ons, kom van my goeie leefstyl en my geld van hoe hard en hoe slim ek gewerk het. En my loopbaan is omdat ek so ernstig studeer het. En versorging kom van fyn beplande beleggings. Die geleenthede in die lewe kom deur my insig en my menseverhoudings en daarby, ja, mens moet in die lewe ook nog 'n bietjie geluk hê, sê hulle. Terwyl dit eintlik die Here is, wat in elkeen van hierdie dinge sorgend besig is, en sê, kyk, dit is ek het jou lief. Dit maak God jaloers as ons sy liefdesgeskenke misken, en maak of dit uit ander bronne kom, en nie uit sy liefde en sy genade nie. Ja, daar is iets soos 'n sondige jaloersheid, wanneer 'n mens jou naaste se goed begeer, maar daar is ook iets soos 'n heilige jaloersheid, en dit is die jaloersheid van God se liefde oor ons. God wil my en jou met niks of niemand anders deel nie, broer en suster. En dit maak hom diep seer as ons sy liefdesgeskenke misken. En as ons dit wat hy gee aan ander dinge toeskryf en dit op ander plekke en op ander maniere gaan soek, asof daar ander gode is wat magtiger as die Here is. Die beeldspraak in ons skrifgedeelte sê, as ons so maak, dan is dit soos wanneer 'n getroude vrou haar soos 'n prostituut gedra en baie minnaars het. Soos haar man dan moet voel, so voel die Here, as ek en jy ons vertroue in ander dinge stel en nie wil erken dat die Here se liefde ons elke dag in stand hou nie. Jy het my vergeet, sê die Here in vers 12, na alles wat ek vir jou gedoen het. Jy het selfs die geld wat ek vir jou gegee het gebruik om verkeerde dinge na te jag, vir afgode, offers gebring, sê vers 7. Jy is sonder ontferming, sê die Here in vers 22. Jy wat so optree, wys, jy het nie 'n hart nie. Op die jaloersheid van God se liefde volg ook die wraak van God se liefde.
Dis mos soos Shakespeare gesê het, hell has no fury, like a woman scorned. En ja, ook vir die Here is die verwerping van sy liefde 'n baie, baie ernstige saak. Dit het immers sy seun gekos. En as mense vandag hom misken en agter afgode aanjag vir versorging en plesier en sekuriteit en gesondheid, dan roep sy jaloerse liefde om wraak. Hy wil ons net vir homself hê. Hoe word die wraak van God se liefde dan sigbaar? In ons skrifgedeelte word 5 sake genoem. Eerstens sê die Here dat hy ons pad dan versper met doringtakke, ons afkamp. Die ou vertaling sê 'n muur om ons bou. Dit is, geliefdes, wanneer jou paaie begin doodloop en jy elke keer teen weerstand stuit. Oral loop jy jou vas in toe deure en mure. Sekerlik het die inperking waaronder die hele wêreld tans gebuk gaan, iets hiermee te doen. Die paaie word versper. Is dit nie omdat die mensdom God vergeet en sy goedheid misken nie? Tweedens sê die Here in vers 8 dat hy sy versorging sal begin terughou. Sy koring, wol, wyn en katoen. Omdat mense dit aan ander dinge toedig as aan sy liefde. En die gevolg hiervan is, sê die Here in vers 6, dat mense in hulle tekort al meer agter afgode sal aanjaag, maar hulle sal al minder versorging vind. Die ou vertaling sê, sy kon haar minnaars, dit is die afgode, nie inhaal nie. En so word die lewe dan 'n uitputtende gejaag na niks. Derdens sê die Here in vers 9 dat hy in sulke mense se lewens skande en skaamte bring. Wie die Here se liefde en sorg misken, beland uiteindelik in verleentheid. Dit sal wees asof jy kaal in die openbaar staan, en almal sal jou swakheid en verleentheid en nood sien. Vierdens, neem die Here die vreugde uit die lewe weg. Ek maak 'n einde aan haar feesvreugde, sê die Here in vers 10. Al die valse plesier en genot wat nagejaag is ten koste van 'n verhouding met God, sal uiteindelik nie meer daar wees nie. En die lewe word leeg en sinloos. Vyftens, neem die Here sekuriteit weg. Alles wat hierdie vrou wel by haar minnaars gekry het en bymekaar gemaak het, en waarvan sy gesê het, wel, miskien het ek nou nie die Here so getrou lief gehad nie, maar dit het ek daarom vir al my moeite met die afgode. Die Here sê in vers 11, ek maak daarvan 'n boskasie. Jy sal daar niks van hê nie. So o broer en suster en jong mense, ons skrifgedeelte vanoggend roep ons om ons lewe weer te ondersoek. En ons moet veral in die dae besef dat die Here ons roep tot nadenke en inkeer. Ons moet kyk of ons nie alreeds die raak van God se jaloerse liefde in ons lewe ervaar nie. As dit is, moet ons tot bekering kom. Maar moenie wanhoop nie, want al is dit jaloerse liefde, dit is steeds deel van en 'n teken van God se liefde. Wees dan eerder elke dag biddend, dankbaar bly oor die versorging van die Here in jou lewe. Maar wat sal die Here nou verder doen? As sy liefde wat hy tot die uiterste toe bewys het, misken en versmaai word, wat sal hy doen? Dit bring ons by die wonder van God se liefde, en 'n absolute wonder is dit. Kom ons kyk daarna. Want as dit nou my en jou huweliksmaat was wat so gemaak het, wat hom of haar soos 'n hartelose prostituut gedra en alles wat ek doen misbruik en misken en verspeel, wat sal 'n mens dan doen? Sal jy nie uiteindelik maar by 'n punt kom waar jy sê, nee, ek dink ek gaan nou maar skei nie. Hier is nie liefde nie. Hier is nie eintlik 'n huwelik nie. Dit is verby tussen ons. Maar kyk nou wat doen die Here. En dis hoekom ek gesê, die Here is dol verlief
verby die grense van redelikheid. Want hy sê in vers 13, oor hierdie hartelose prostituut, tog sal ek weer begin om haar die hof te maak. Ongelooflik, gemeente. Wanneer 'n mens 'n vrou of 'n man soek, 'n lewensmaat, dan is dit 'n ernstige saak. Jy wil seker maak, dis die regte persoon met goeie kwaliteite. En die vrou in ons skrifgedeelte is 'n rondloper prostituut sonder 'n hart, vir wie die lewe net oor haarself en oor geld gaan. Sy is die slegste troumateriaal denkbaar. Maar die Here as hy haar sien, kry troukoors. Ek gaan weer begin om jou die hof te maak, sê hy. So gemeente, ons moet mooi luister na wat die Here vanoggend sê. Die Here sê, al het jy my in die verlede dikwels vergeet, al het jy in die verlede jou vertroue in baie ander dinge gestel vir versorging en veiligheid en sekuriteit, al het jy baie van die geld wat ek jou gegee het vermors, en al is jou hart op hierdie stadium nie regtig by my nie, ek het jou nog lief. Ja, ek het jou pad met doringtakke versper. Ja, ek het jou dikwels teen mure laat vasloop, jou versorging weggeneem, jou lewe oorlaai met kommer, jou feesvreugdes weggevat, jou sekuriteit ondergrawe. Maar ek doen dit, omdat ek vir jou lief is. Ek gaan jou die hof maak, en jou terugwen, sê die Here. En soos ons dan noukeurig gekyk het na die wraak van God se liefde, kom ons kyk net so noukeurig na die wonder van God se liefde. Hoe gaan God ons terugwen? Wat gaan hy doen? Eerstens, lees ons in vers 13, bring hy ons na 'n plek van afsondering. Ek sal haar na die woestyn toe bring. Die Here sal jou na 'n plek toe bring waar dit net jy en hy is, en waar dit stil is, sodat jy sy stem kan hoor. Dalk is dit juist sy plan, met hierdie tyd van inperking, dat daar meer tyd is vir jou en die Here alleen. Tweedens sê die Here, ek sal mooi dinge vir jou sê, vers 13, ou vertaling, ek sal na jou hart spreek. So broer en suster, as jy vanoggend iets gehoor het wat jou hart geraak het, oorweeg dan of dit nie die Here is wat jou die hof maak en wat jou nog meer vir hom wil terugwen nie. Ons hoor sy liefdeswoorde elke dag in die Bybel. Derdens sien ons in vers 14, God gaan weer geskenke gee. Onverwagse goedheid vir hierdie slegte vrou. Iets wat jy weet onverdiend is en net van hom af kan kom, gaan op jou lewenspad kom. Die vrou in ons skrifgedeelte kry van die Here weer 'n wingerd, 'n bron van inkomste en sekuriteit en vreugde. Kyk of die Here nie ook in jou lewe, na hierdie dae van beproewing, weer sy goedheid so sal laat blyk nie. En weet dan, dit is sy liefde vir jou. Vierdens sê die Here, ek sal vir jou die Akorlaagte, 'n poort na 'n nuwe toekoms, 'n deur van hoop, sê die ou vertaling, maak. Nou die vallei van Akor was die eerste deel van die beloofde land wat die Israeliete volledig in besit geneem het. Die eerste deel van die volle belofte van God. So vrugbaar was daar die vallei, dat die manna wat elke dag uit die hemel geval het, opgehou het toe die Israeliete daar gekom het. Dit was nie meer nodig nie. Die vrug van die beloofde land was genoeg om vir hulle te sorg. O, die vallei van Akor, om na 40 jaar in die woestyn uiteindelik te kom in 'n land van melk en honing, 'n deur van hoop. So wil die Here ook vir my en jou doen, gemeente. Na 'n tyd van swaar kry, sal hy ook weer vir ons 'n deur van hoop oopmaak, sodat ons die eerste geestelike vrugte kan smaak van sy ryke hemelse beloftes.
Kyk hoe maak die Here jou die hof, broer en suster. Luister hoe hy jou wil terugwen. Ek wil jou my bruid maak, sê die Here, en dit vir ewig. Kom ons kyk dan ten slotte na die vrug van God se liefde. In ons skrifgedeelte sien ons die wonderlike uiteinde van God se liefdevolle bemoeienis met hierdie slegte vrou. Uiteindelik is die Here se liefde vir haar onweerstaanbaar, want van sy kant af verbind hy hom volledig en onvoorwaardelik aan sy bruid. Lees weer saam met my ons teksvers, hierdie keer in die ou vertaling. Die Here sê, ek sal my met jou verloof tot in ewigheid, en my met jou verloof in geregtigheid, en in reg, en in goedertierenheid, en in ontferming. Ek sal my met jou verloof in trou, dan sal jy die Here ken. Heerlik is God se getrouheid, gemeente. Dit is die ankerpunt in 'n deurmekaar wêreld, die sekerheid van sy blywende liefde en sorg. En so spreek die Here dan vanoggend tot alle afgedwaalde harte. Hy spreek liefdeswoorde. Hy fluister dit in die oor van almal wat teëspoed belewe. Vertrou maar op my, want ek het jou lief, selfs ook in teëspoed. En so wen die Here afgedwaalde harte. Hy kan dit doen, want hy werk deur sy gees onweerstaanbaar in die hart van elkeen wat hy gekies het, om deel van sy bruidskerk te wees. En dan kom ook die wederliefde. Dan word dinge weer soos dit in die begin was, dan antwoord die bruid op God se liefde in liefdestaal en met liefdesdade. Sy noem die bruidegom weer my man. En ons leer vanoggend 'n geheime woord, gemeente, 'n woord wat as dit in liefde gespreek word, baie krag het. En dit is die woord ish, wat in vers 15 vir my man gebruik word. Interessant, in ons skrifgedeelte is daar 2 woorde wat met man vertaal kan word. Baal beteken man of mansmens, maar ish beteken ook man. Maar daar is 'n verskil in gevoelswaarde. Ish beteken eintlik man lief, en as jy dit soos in ons skrifgedeelte ishi maak, dan sê jy nog meer, dan sê jy my man lief. Ishi, sê die bruid, my man lief. As dit uit die hart kom, is dit geweldige, kragtige woorde. En dit geld veral ook vir ons verhouding met die Here. Die Here is dol verlief op sy bruidskerk, op my en jou, en hy het hom met 'n eed aan ons verbind, 'n onverbreekbare verbond. Hy het hom met ons verloof vir ewig, en dit loop uit op die bruilof van die Lam. Op hierdie Sondag, al het ek en jy dit glad nie verdien nie, het hy ons vir 'n rukkie afgesonder, om in moeilike omstandighede tog liefdeswoorde in ons oor te fluister. Hy het met ons hart gepraat. En as jy nou ook daardie roering voel, broer en suster, in jou gemoed, as jy sy liefde kan beantwoord en hom terug kan lief hê, as jy hom uit jou hart kan noem, Ishi, my man lief, o broer en suster, dan kom hemel en aarde in beweging. Ons lees in Hosea 2 vers 20 tot 22. Die dag sal ek antwoord, sê die Here. Ek sal die lig antwoord, en die lig sal die grond antwoord, en die grond sal antwoord met koring, wyn en olie. Ek sal my ontferm oor sonder ontferming, en haar vrugbaar maak in die land. Hoe sien ons daarna uit, liewe broer en suster, dat God ons weer so sal antwoord, dat hy die wêreld en die lewe weer gesond en mooi sal maak. Maar ons kan geduldig en in vertroue wag dat God dit sal doen. Want ons het vanoggend sy stem gehoor, die stem van die bruidegom, wat vol liefde
en in alle getrouheid en waarheid sê, jy is my bruid vir altyd. Ek het my aan jou verbind, deur weldade, deur my goeie sorg, deur my liefde en my ontferming. Die Here het dit gesê, en nou weet ons ook, diep in ons hart, die Here sal dit ook doen. Amen. Ons dank nou saam. Onse Vader, die versekering van u liefde vir ons, beteken vir ons oneindig baie in die omstandighede waarin ons leef. Ons kan partykeer so eensaam en weggegooi voel, Here, veral as dit in tye van teëspoed is. Ons wil ook bely dat ons self u liefde nie altyd beantwoord soos dit hoort nie. Vanoggend het u ons nader getrek en vir ons 'n deur van hoop oopgemaak. Die deur van hoop wat op Golgotha ontsluit is en waardeur daar vir ons 'n mooi en 'n ewige toekoms saam met u is. Vanoggend, Here, hoe swak ook al, wil elkeen van ons tog van harte sê dat ons u ook lief het. En ons bid om die genade en die kragtige werking van die Heilige Gees, dat u vir ons sal help om daardie liefde reg te bewys. Dat ons in hierdie wêreld u liefde sal weerkaats, ook na ander toe. Dankie vir hierdie bemoedigende boodskap, Here. Seën ons verder in hierdie week, in alles wat ons sal doen, en laat ons nooit vergeet nie, dat u ons so oneindig lief het nie. Ons vra dit in Jesus' naam. Amen. Ons slotsang kom uit Psalm 31, en ons let veral op die woorde in vers 17, sy oog slaan my in liefde gade. Met ander woorde, die Here kyk na ons in liefde elke dag. Kom ons sing dit, Psalm 31 vers 5 en vers 17. Liewe broer en suster, ontvang nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen. Dankie dat u ingeskakel het en mag dit verder ook vir u 'n mooi dag wees. Totsiens.